the way it's meant to be played. With flair, with vigour, with enjoyment. The Coca-Cola Craven Week, only on Supersport, proudly brought to you by Telcom Business. Baie welkom by die hoofwedstryd van die tweede dag van die 38ste Kruinweek vir hoërskole. 'N Wedstryd wat baie belofte inhou, die Pumas en die span van die Vrystaat. Nou vroeër van jare het die Pumas in 'n vriendskaplike wedstryd afgereken met die Leeus, 38 punte teenoor 11. Ons weet ook dat die span van die Vrystaat van jare oor 'n goeie span beskik. In daardie span dan van die Pumas is daar 5 spelers van die Hoërtegniese Skool Middelburg, die Hoërskool Nelspruit, hulle 3 spelers, Ermelo 2 en die Hoërskool Sekunda 2. Span wat dan aangevoer word deur die flankbosman Groblaar en die twee africhters meneer Johan Martens en Eugene van die Kerk. Span van die Vrystaat, 8 spelers van die Grey College in die begin 15-tal, skrimskakel en kaptein ook van Grey College, Roan Meiberg, en hier is die twee africhters meneer Frans van Vieren en David Weshou. Net vandag se uitslae vir die kykers wat dan sopas ingeskakel het. Die Oos-Kaapse 15-tal, hulle het gewen 24-7 teen die Noordelike 15-tal. En dan in 'n gelykop wedstryd die Valke teen die Spoornet Bulldogs, 18 punte elk. Westelike provinsie en op winnende wedstryd afgereken met Zimbabwe 34-32. En die wedstryd sopas hier voor ons afgehandel, die Bloubulle wat gewen het teen die Oostelike provinsie 17-15. Maar die Pumas dan op die veld. En daar is die kaptein dan, Bosman Grobler van die HTS Middelburg. En nou vir die laaste wedstryd, my mede-kommentator Eben Olivier. Ja John, ons het nou, jy het nou net gepraat hierso van die Pumas. Nou is net interessant, ek sien hier in die boekie dat Bosman Grobler is 1,98. Martin Engelbreg 1,96. Michael De Bruin 1,98. En die vaskop weeg 106 kilogram. Paul Steyn, so formidabele groot spelers op skolevlak en selfs in die Vrystaatspan het ons vir Rian Vermeulen vir 101 kilogram hier voorry en Freddy Hicks die loskop 105 kilogram en vir Fransje van der Merwe die kaptein 'n hele 2 meter so. Het lyk my die skoolseuns, ons het vroeër al gesê, raak al hoe groter. Nou hier is sommer werklik groot spelers, hulle is almal nog onder 18. Maar kom ons hoop dat ons 'n mooi wedstryd gaan sien. Ek dink hier's twee opwindende spanne wat hierdie laaste wedstryd nou gaan begin. Ons het nie voorwedstryd gesien waar die OP teen die Bloubulle gespeel het, waar die spelers so baie probeer kontak maak het voordat hulle die bal geskuif het. En ek dink dit het veroorsaak dat daar baie oponthoude was. Nou kom ons hoop dat ons nou sal sien dat die bal beweeg voordat daar werklik kontak gemaak word. Skeisrekter, meneer Sean Veldsmann, kyk op sy horlosie en hier is Mornay Steyn met die afskop. Gespring in die oorkant deur die Pumas, fout hier sou deur die loskakel van die Vrystaat Mornay Steyn en die eerste skram binne die eerste minuut. Ja, dit is interessant dat al die kere wat daar afgeskop is na daai spesifieke punt toe is daar direk uitgeskop. Ek weet nie of die jare ligte windjie van agteraf was nie en of die spelers miskien net te sterk geskop het soontoe nie, maar dit is die rigting waar daar seker 3-4 skoppe vandag van die middellyn af direk uit was in 'n afskop. Swaarpak voorspelers van die Pumas, soos jy reg opgemerk het. Pumas wat verlede jaar in die hoofwedstryd in die laaste minuut gewen het teen die span van Boland. Het Nel Fourie die wedstrijd gewend waar hij die bal prachtig verspreid het en die Pumas het 3 in die hoek gedrukt het en Nel Fourie met die beslissende skop geslagen het. Ja, wonderlijke geleentheid voor hierdie spelers om hier deel te nemen. Hulle kan achterna ook weer kijken, hulle kan menings uitruil met hulle medespelers, maar en met opponente en ons weet dat hierdie Kruivenweek maar net die eerste trap is op die leer na boontoe, maar kom ons hoop dat al hierdie spelers aspirasies het en dat hulle grootste aspirasie is om eendag die groen en goud te dra. Nou ja, dit kan net ons rugby goed doen as elke speler wat hier optree aspireer om eendag provinsiale rugby te speel of in elk geval vir die Springbokke. 20 spanne in aksie. Nou met hierdie wedstryd het ons al 20 spanne dan in aksie gesien, 420 seuns. En dit is dan die teelaarde van Springbok rugby. Hierdie is 'n goeie skrim deur die Vrystaat, weggebars die Arlo. Kom weg wat? Pumas gaan hierdie bal, lyk my, terugkry, Divan Jacobs. Probeer hardloop met die bal tot op die 10 meter lyn, wag vir die bal om uit te kom, Pumas. Agterwat, as voordeel, los dit. Jacobs vervat 'n slag na die bal, nou is dit George Miller.
Gebruik daar so vir Frikkie Kotse, wat daar geplaat word hier die agterman van die Vrystaat, Dani Herbst. Hier is dit Grobler, die kaptein van die Pumas. Anne uit, die terug. Binnen die gebied van die Vrystaat, wat die van Jacobs die bal voer vir die achterlijn. Miller is daar en ander gaan die aangeef wat verloor gaan. Penalty! Skeisrechter die gaan een strafskop gee. Oorval wit! Duidelijk van die scheidsrechter, oorval wit. Thomas wat door een paar fases hier zo gegaan het, uiteindelijk die Vrystaatse spelers wat oor die bal gespeel het en dadelijk een strafskop en hulle gaan kijken of hulle dit in punte kan omzet. Het is George Miller, die loskakel van die Pumas, wat hier wacht vir die kegel. Hoor is een bepalings Noord-Vrystaat en die centrale streekspan, die Boland en die Leeuws, die Luiperts, die Gasheer Unit en die span van Griekeland West. En dan om 4 uur Namibië teen die Weskaapse 15-tal en dan in die hoofwedstrijd. De span wat gister briljante rugby gespeel het, die SWD Arende teen Natal wat afgereken het met die Leeuws. Ja, dit is sommer lekker wedstrijden waarna ek dink nou terwijl hier een lekker grootskare hier aan die groot paviljoenkant is, waarna al hierdie mense na kan uitsien. George Miller. Hy het hierdie bal goed getref, hierdie bal is op koers palen toe, die afstand gaan nie een probleem wees nie, maar die richting wel. Rechtervoet. Verrassingskop. En nou is die Vrystaat aan voor die bal. Dit is een groot flater begaan dier die Vrystaatspan. Kom in die middel. Ja. Kom maar 17. Sê af. Ja, hier kom die plaasvervanger Jan 2 van Jaarsveld op die veld gedraf. Hy vervang, lyk het vir my, vir Freddy Hicks. Ja. Wait guys. Ja, Freddy Hicks die losskot van Dr. Viljoen Hoërskool. Wat ongelukkig moet afgaan met dit my gelyk na skouerbesering. Oké, hou my vas, kom bietjie nader. Hy het in haar eerste skrim seer gekry, ewen toe die skrim in duie gestort het. Miskien sleg geval op die skouer. Maar die van Jacobs wat die bal inrol, skeisrechter besluit anders, het die skrim het oorgevorm word. Asseblief. Kom nou, kom nou. Kom bietjie nader. Tats en al, en kijk. Hou dit binnen. Het is Arlo wat wegbaars en hy geef het die van Jacobs. Pirius in die achterlijn. Drie in die hoek, skitterende drie, dier Meijer. Isaac Meijer, wat die eerste drie aanteken. Ja, baie goeie 3-3 Pumas, alles word gedoen, reg en op spoed, bal word prachtig in die gaping gegee dier Piri en dan dier na Jacobs wat met een man op sy rug oor is nie hoek, maar skitter na Hartloopwerk hier, so kyk hoe mooi word die bal uitgekry en Jacobs wat oor is, maar goeie spel vir al dier die skrimskakel en die agste man. 3 wat gedruk is vanaf een vaste skrim. Baie mooi loopie geweest dier Moffa King en toe op die laaste oomlik het die bal had loop naar die rechtervleel Isaac Meijer wat oorgeduik het in die hoek. Weer skopkans vir George Miller. Hierdie een bal wat koers vat paal het toe, skitterende skop van die kantlijn af. Vinnige besit wat gewin is. Ja, baie goeie werk daar so en dan hier na Meijer aan die oorkant. Baie goeie 3 hier so dier die rechter vleel. Mornestein. Diep afskop, ingewacht die Grobler. Thomas dan voor met 7 punte teenoor 0. Ah, sy groot voor hem aan Tolstein die eerste keer betrokken in die spel. Die van Jacobs wacht, kry dit. Geef van Miller. Weer Piri daar in die achterlijn en dan Meijer wat of heel achter hier keer. Wat prachtig hardloop in die bal. Bal gaan weer uitkom. Jacobs.
Goeie besit hier so deur die Pumas en hierdie agterlyn van hulle wat spogspel hier op dis. Skeisregter die laat voordeel toe vir die Pumas. Maar mense is beïndruk met die wyse waarop hierdie agterlyn in volle vaart hulle dinge uitvoer. Jacobs. Nou is dit die slot Engelbrecht wat hardloop kans kry. Ontvang die bal van Miller. Jacob Stokkie Kotse. Vrystaat se verdediging wat hier beproef word deur die manne in die grys truie. En daai voorspelers wat dryf, Vrystaat op die agtervoet. En mense is ook beïndruk met hierdie balretensie van hierdie Pumas. En nou die krag van Stein. No advantage penalty over there. Hands in the rug. Ja, ons het duidelik gehoor wat die skeidsregter sê. Baie goeie dryfspel hierso deur die Pumas. Hulle het baie goeie besit gehou. En uiteindelik die strafskop wat aan hulle behoort. Nou, daai skitterende skop nou deur George Miller daar van die oorkant af. Seker baie goeie kans om daai telling nog verder te laat groei na 10 punte. Ja, die agterlyn van die Pumas wat lekker diep staan, is altyd makliker om dan reguit te hardloop, om enigszins vir die buitenspelers in die agterlyn geleenthede te skep. Ons het by verskeie geleenthede vandag goeie drieën gesien, waar die basiese dinge reg gedoen is. En dit maak agterspel mooi en dit maak dit baie eenvoudig lyk. Paul baie goed getref, hy draai onmiddellik om. Meneer Johan Martens en Jean van die Kerk, wat tevrede kan voel met hulle spanse vertoning tot dusver. Voor die losie. En die Vrystaat wat nog nie veel besit gehad het in hierdie eerste 10 minute. Onder die bal is dit Matonsi, Ferry Pumas, Jacobs. George Miller met die linkervoet skuil van die voet af. En gooi kans vir Du Plessis. Hakker van Grey College. Weggebars deur die slot François van der Merwe. Hier kom die Vrystaat. Goeie bal wat hier beskikbaar gestel word vir Meiburg. Maar dan lyk het of die Vrystaat die bal verloor het. Ja, hulle het. Piri wat optel. Maar hier is een strafskop binnen trefafstand vir die Vrystaat. Ja, goeie drijfspel wat ons hier so deur die Vrystaat gesien het. Geleerd het nou vir Anle Pale toe. En dit sal sekerlik gedoen word deur Mornay Stein. Alhoewel het lyk vir my dis die center wat gaan paal toe skop Werner Vlok wat speel met 'n nommer 21 trui. Werner Vlok, die bal gaan inkrul en oorwees, eerste punte dan vir die Vrystaat. Die Vrystaat voorspelers, die van Jacobs, na Mornay Stein, Werner Vlok en dan die krag daar van De Plooy die linker vleel, wat daar gebruik word hier die Vrystaat span, maar hulle gaan ook hierdie bal terugwen. Mornay Stein se skop, die word gekry deur Mofokeng, op die 10 meter lijn van die Vrystaat. Was die eenheid hierdie voorspelers van die Pumas, baie goed, Miller, na Kotse, nou is het Meyer. Die rechter vleel. Gesweepslag deur die Vrystaat.
Steelkant Jacobs. Victor Arlo. Weer goeie besit vir die Pumas. Die van Jacobs wat wacht vir die bal. Strafskop teen die Vrystaat. Luister, jy is die kaptein. Stel die voorbeeld, ne? Stel die voorbeeld, kom ons los daai. Baie goeie continuïteit wat die Pumas hier so kry. En dan die Vrystaaters wat daar so hande in het. Uiteindelik die strafskop en die skeidsregter wat ook Vrystaaters daar so aangespreek het dat hulle nie onnodig strafskoppe moet afstaan nie. Wel, even verlede jaar in die hoofwedstrijd was het ook die Pumas wat in die Boland gespeel het. En oordeel ons die eerste twee daagse spel van hierdie twee spanne, is die kans baie goed dat hulle weer in die hoofwedstrijd kan speel. Beslis so, John, ons sal moet sien of die Pumas hierdie goeie voorsprong wat hulle nou het, sal kan handhaaf tot op die einde. Ons weet dat as die Vrystaatse spelers kan losruk hier uit hulle gebied uit, hulle lang afstand drieën kan aanteken. Miller. Nee, hy is nie oor nie, links verby geskop. Maar wat ons so ver gesien het, lyk die pakvoorspelers en die agterspelers van die Pumas beslis indrukwekkend en hulle dra die bal goed, hulle is baie goed gebalanseerde span. Sommer 'n klomp groot voorspelers en baie spoed in die agterry. Mofokeng, die linkervleel van die Pumas. Steek vas. Nou kom die ondersteuning by van Martin Engelbrecht. Baie goed gedoen deur die voorspelers van die Vrystaat wat die Pumas die besit daar ontsê. Hou die bal in die lig. Ja, hier sal sien ons natuurlik die nommer 4 van die Vrystaat wat 'n hele 2 meter groot is, Flippie van der Merwe se seun, die oud Springbok. Ja, dis Fransof van der Merwe. Hy speel met 'n nommer 4 trui vir die Vrystaat. So dis nie net die seun van Henny Becker wat by die Kruinweek vir hoërskole as slot in aksie is nie, maar Fransof van der Merwe, die seun van Flippie. Nou is dit Meiburg. Vrystaat soek hier die bal terug, kan hom terugkry. Lyk wel so. Ons nog min gesien van hierdie agterlyn Theo Rhodes wat daar hom vasloop teen hegte verdediging. Strafskop teen Michael de Bruin. Ja, selfs op hierdie vlak is daar maar altyd 'n probleme ook met die loskrams en die losgemaal, John. Is so alledaagse gesig wat ons sien, die spelers wat, ek dink het moet baie moeilik vir die spelers wees om precies te weet wanneer daar oor die bal gebind word en dan moet hulle hande skielik afval. En dis eintlik iets wat jy al moet besluit as jy 5 meter van die loskram of die losgemaal afkom, watter type manier jy gaan speel om die bal uit te kry. Maar dan moet jy beslis baie gefokus wees en ek dink as dit, as 'n man begin moeg raak, is dit seker baie moeilik. Nee wat, hy gaan te kort wees, die van Jacobs wat die bal inwag en besluit om dadelik 'n beweging van stapel te stuur. Piri, Meyer die rechter vleel. Ja, die idee was baie goed, ek dink nie hy wil hom uitgeskop het nie, maar die Pumas wat sommer dadelik die mislukte skoppale toe gebruik om om daar vanaan af mee te hardloop. Flippie se seun, nommer 4. Nommer 4 op die rug. Gaan hier die bal vir hom. Dit word oorgestuur deur die ander slot Gous. Kom weer skiet die voordeel oor van daar Rooi. Meiburg. Mooi ingedryf deur die voorspelers van die Vrystaat. Probeer goeie besit daar opstel, kry wel die strafskop. Diving over. Number 5. Number 5, diving over. Ja, albei hierdie spanne wat natuurlik baie graag hierso sal wil wen en hulle weet as hulle hierso wen, dan is hulle kanse baie goed om dalk Saterdag baie naby aan die hoofwedstryd te kom. Jou eerste wedstryd is altyd jou
belangrijkste wedstrijd en ek dink 'n oorwinning vir enige een van hierdie spanne. Hulle sal dit graag wil kry. Nommers. Baie mooi die voordeellyn aangeval deur Danny Herbst. Vir Vrystaat. Vrystaat is daar. Mapongane nou uit vir die agterlyn Steyn. Aangee wat verlore gaan byna deur geskop deur die Pumas. Probleme vir die Vrystaat. Windvogel wat die bal kry. Skop van Windvogel aan 'n ruimte in die oorkant en hy het goed gedoen. Want hy was daar onder geweldige druk gewees. Hy het geen ander opsie gehad nie. Ondersteuning was daar nie. Goeie skop deur Windvogel. Ja, uitstekend gedoen. Hulle was onder groot druk. Die Pumas wat die bal die hele tyd vorentoe gevoer het, vorentoe geskop het en Windvogel die regter vleer hierdie kant hier aan die paviljoen kant wat baie mooi gaan red het. Martinez van der Westhuizen se ingooi. Goed gekompeteer deur die voorspelers van die Vrystaat en daar die lyn staan. Jacobs. Müller. Nee, verskoning, dis Kotse wat geskop het. Hy gaan die bal nie uitskop nie. Maar van die hande dan van die Vleuel De Plooy is die bal uit. Kotse van die hoërskool Ermelo. 18-6. Lyk na 'n stewige senter. Ja, die agterlyn van die Pumas wat sommer lekker diep staan. Hulle bal, hulle kry ook besit daar aan die lyn staan. Kom ons kyk of hierdie agterlyn 'n bietjie kan gebruik. Jacobs, Müller, slaan daar vir Kotse oor. En dan word prachtig ingesny deur Meyer, maar net aan die enkel beet gekry. George Müller is daar om die beweging verder te voer. Jacobs. Puma voorspelers wat weer gaan dryf. Michael De Bruyne is daar, die van Jacobs. Hy gee die bal vir hierdie makroeste, Paul Steyn. Lyk 'n rapsie te hard hierdie skop, dit is te hard. Maar sy strafskop aan die Pumas. So byna hierso deur Meyer wat deurgekom het. Net aan die enkel beet gekry, voer agtertoe, uiteindelik die strafskop en weer 'n geleentheid vir, gaan het George Müller wees, ja. Baie goeie voordeel wat daar toegelaat is deur die skeisregter, meneer Sean Veldsmann. Dit is die bank van die Pumas. Maar het lyk vir my het gaan baie goed met Puma Rugby. Verlede week ook gekyk in die Karibeker wedstrijd en daar het hulle uitstekend gevaar. Jy was daar, Ewen? Ja, beslis so, John Nix. Hulle het sommer werkelijk uitstekend gespeel toe hulle baie groot oorwinning daar teen die grens behaal het. Maar nou is dit die loskakel, George Müller, om die voorsprong te rek van die Pumas, wat hy doen. Maar hy lyk na 'n man wat beskik oor 'n goeie skopvoet. Ja, ek dink is 'n baie trotse president van die Puma Rugby Unie, meneer Fanny Vermaak, wat hierdie wedstryd dop hou op televisie daar. En Mpumalanga. Maar Vrystaat het hierdie bal afgeneem. 22 van die Pumas. Van Meyburg. Die bal gee vir die agterlyn Steyn se aangee. Dis die haker daar, Du Plessis, wat 'n man skoon uit die aarde uit hardloop. Vermeulen. En die Vrystaat kan hierdie bal gebruik word. Weer aangee wat verlore gaan aan Meyer wat byna deurskop. Vrystaat vinnig by. Bal word wel bemeester deur die Vrystaat. Dis van Jaarsveld wat deurdryf. Plaasvervanger van die Vrystaat. Uit die lug uit gepluk deur Du Plessis. En hy word teruggeduik deur die Pumas.
Ja, ek is bevreesd, John, daar was die verkeerde optie uitgeoefend deur die vrystaan. Daar was soveel manne in die achterlijn met net twee Pumas wat kon keer en ongelukkig verkeerde optie. Die bal nie naar die buitenkant toe gespeel nie en een baie gulde kans om punte aan te teken daarmee heen. Henry Matonsi wat tydelik die veld verlaat, plaasvervanger reeds op die veld, Martin Sitole. Hier die ligte wat helder skyn hier voor ons. Eindelijk een baie mooi stadion hier in Olympia Park in Rustenburg, richting verandering van George Miller. Levan Jacobs weer vir die Pumas. Kort sy die bal voor en toe geskop, gaan nie uitwees nie. Skramba Vrystaat of die Pumas die bal kan gooi. Hendrik de Beer van die Hoërskool Nelspruit. En dit is nou Hendrik Matonsi wat hier behandeling ontvang, die langs die kantlijn. Belangrike wedstrijd vir die spelers ook met die oog op Suid-Afrikaanse skole kleren. Is al skolespan wat saterdag aand aangekondig word. So daar is baie op die spel vir hierdie 30 spelers hier voor ons. Victor Arlo. Jacobs, vinnige aangee deur na Miller. Hierdie een baie goed getref. Netjies een torpedo skop. Amper een oordeelsfout deur Burger. Nou Windvogel. Vrystaat, voorin toe geskop deur De Plooi. Kotse gaan eerste by die bal wees. Hy hardloop na die oorkant, wild weggegooi. Pumas wat toch die bal bemeester. Offside. Weer in so'n sagmaak proces deur die voorspelers van die Pumas. Beter besit vir Jacobs, na Miller. Weer een man wat, of weer een skop, wat die Vrystaat ver laat omdraai. Burger. Ook hy wat die torpedo skop en kry een uitskop. Baie lewendige wedstrijd tot sover. Albei spanne wat bereid is om in die bal te hardloop. Miskien partymal 'n bietjie skiens vir al die agterspelers oor die veld. Ons het dit by twee geleenthede van die Vrystaatspan gesien. So belangrik dat hy binne senter net die lyn moet reg uittrek sodat sy spelers aan die buitenkant kan speel, maar dan moet hy het doen voordat hy kontak maak en net so 1 2 3 reguit voordat hy die bal na die buitenkant toe laat gaan. Hoërskool Sekundas, Martinus van der Westhuizen met die ingooi. Dit is goeie lijnstandspel door Michael de Bruin. Jacobs, na die achtste man, Victor Arlo. Jacobs, Meyer, gebruik die achterlijn, Kotse. Goeie verdediging op de Hendrik de Beer. Windvogel, vir Vrystaat. Windvogel wat een vinnige man is teruggeval. Windvogel wat bijna die bal deurskop. Nou op die bal geduik deur Mofokeng. Ja, baie op binnende spel. Vrystaat wat spel verplaas daar van die 22 meter gebied tot hier nabij aan die Pumasse gebied. George Miller wat sy skop miskien nie heeltemal reg was nie. Dit baie weg van sy spelers afgeskop. Terwyl daar een man in die middel van die veld lê. So die bal deur na George Miller. Het is daar een baie laat. Maar in elk geval die spel wat gegaan het. Ja, dit is George Miller wat daar laat geloop is. Hy het dan seer gekry, maar twee manne van die Pumas wat hier in mekaar se pad was. Maar hy is een van die sleutelspelers hier die loskakel Miller. Pumas voor 13-3 is die Vrystaat nou punt aan te teken. As hulle nog steeds daar. Maar dan moet hulle die bal bou. Afgeneem deur die Pumas. Mooi loopie deur Miller vir die Pumas. Vrystaat neem af. Goeie werk deur die Haker Du Plessis.
Meiberg. Stein. Is hy balverspreiding reg? Gee die bal af vir Dani Herbst. Mapongana wat hierdie beweging verder voor die man wat sy skoen verloor het. Meiberg. BC Du Plessis. Meiberg, skramskakel en kaptein. Weer terug daarso na sy achterspelers. Ingesnui deur Werner Vlok. Was dit forward? Ja, goeie stukkie spel. Baie mooi momentum opgebouw hier so deur die Vrystaat. Ongelukkig die bal wat vorentoe verloor raak. En nou die skram wat aan die Pumas behoort. Maar goeie tydstip van spel. Hier so sien ons die binnenkant aangee. Ongelukkig bietjie geadverteer, gevoor die tyd en die Vrystaters wat daar net die besit verloor, Pumas wat kan ingooi. Daarom een hele paar gelykop wedstrijde wat ons vandag gesien het. Blauwbulle wat net gewen het in die OP. Zimbabwe het in die WP in een stadium met hulle achtergeloop 19-0. Aan die einde verloor met 2 punte 34-32. Ja, daar was ook een baie opwindende wedstrijd en dit wil vir my voorkom of hierdie een ook een naalbyt story gaan wees tot baie laat in hierdie wedstrijd. En die Bulldogs 18 punte, die Valke 18 ook. Net buiten die 22 waar die Pumas die bal verloor. En hier is hardop kans voor die Vrystaat. Gous wat af gaan grond toe. Meiberg. Eer gedrijf dier van Jaarsveld. Hier is een kans voor die Vrystaat. Tis Peter speel in die Vrystaat. Meiberg is daar, maar is ook die flank Rhodes wat probeer om door die lijn te komen. Nou Meiberg. Vrystaat zit de plezier. En een 3! Een 3 voor de plooi! Skitterende spel hier so deur die Vrystaat, maar al die eer aan die voorspelers wat eers die goeie werk voorgedoen het en vorentoe gegaan het en dan die bal wat wyd gespeel word deur die hande, kyk net hier, baie goed, uitstekende plooi, hy is oor vir sy 3, baie goeie ondersteuning en elke ding daar sou moet spoed gedoen, bal gaan hy loskakel wat baie goed speel, kort aangeef vir die center, uiteindelik die plooi wat goed deurgaan. Die beste stukkie spel in hierdie wedstrijd deur die Vrystaat. En dis die punte wat hulle kort voor rusttyd gesoek het. Bal wat prachtig tussen die hande deur beweeg het. En skielik die telling 13-8. Ja, dit sal die Vrystaat nou daai extra moed gee. Hulle het hier so die wurggreep van die Pumas gebreek en Werner Vlok wat nou geleentheid het om nog hierdie doelskop tussen die pale deur te klits vir net dan een telling van 3 punte achter die van die Vrystaat achter die Pumas. Vlok bal met een hoë traject maar hy is winskeef, dis 13-8, dis die rustheid vlekje wat blaas en ek dink ons kan uitsien hierna baie win in die tweede helft even. Baie beslis John, die spelers wat nie bang is om onder mekaar in te klim nie, ons het hier al een paar harde doodvatte gesien en al twee spanne wat werkelijk die pas somme baie warm gaan maak in die tweede helft. Pumas wat die wedstrijd op een hoë noot begin het, vinnig punte aangeteken het, maar die Vrystaat het bewys dat hulle hier in die tweede helft sake en hande kan neem en selfs hierdie wedstrijd kan wen, hulle sal hoop op beter besit, vinniger besit, maar een interessante tweede helft wat voorleef. This coming weekend, it's the law of the jungle, as the Wallabies and the Lions tear into each other in the third and final test in the series. The Craven Week showcases the pride of SA Schools Rugby, and the Lions tackle the Bulan Cavaliers with bared fangs. On your Channel of Champions, who'll be king of the jungle? From fairway to green, from tee shot to bunker, the pitch and putter will be there when the winning putt goes in to bring you every aspect of this royal and ancient game. The pitch and putter, only on Supersport. The pitch and putter every Thursday evening, proudly sponsored by Bell's Extra Special Old Scotch Whiskey.
change your point of view. Experience the atmosphere and thrill of being there live. Let Supersport Travel book you a seat at the Belgian Grand Prix. The package includes return flights, accommodation, transfers, match tickets, plus other events that Supersport Travel will include to make it an unforgettable experience. In the mind, we play a different game. We face the toughest elements that our imagination can muster. The Lions will keep their feet on the ground as they stalk the Cavaliers, and Western Province will square up to the force of the Griquas. The Bankfin Curry Cup, only on your channel of champions. The Bulldogs versus the Leopards, the Lions versus the Cavaliers, and Western Province versus Griquas. Proudly sponsored by Bankfin. Hi, this is Arnold Schwarzenegger, and I'm here to talk about Special Olympics South Africa. Don't change the channel, or else. Here's a man who has achieved what many thought impossible. A 7 times Mr. Olympia to blockbuster movie hero. Arnold is back, but this time he's back for a special reason. The African Hope 2001 tour in aid of Special Olympics starts on the 12th of July. Join Arnold in supporting Special Olympics South Africa to help turn these special athletes' dreams into reality. The African Hope 2001 Tour, in association with Supersport and Mnet. Terug bij die hoop. Terug bij die hoofdwedstrijd van die tweede dag van die 38ste Kruivenweek vir hoërskole. Interessante wedstrijd die voor ons. En die Pumas wat vooral in die losgemale en loskrims baie besit gehad het. Maar die Vrystaat wat punte aangeteken het die kort voor rusttijd, en dit moet natuurlijk baie beteken vir hulle selfvertrouwe. Ja, die twee pakke voorspelers wat mekaar werkelijk aanvat, en daar word absoluut nie 'n duim gegee vir die ander span nie. Ek dink ons gaan 'n baie opwindende tweede helfte sien, want die tellings is naby aan mekaar. Die Pumas wat voorloop met 13-8, en die Vrystaters wat baie graag so vinnig wil terugkom in hierdie wedstrijd. Wedstrijde wat morgenmiddag om 12:30 begin. Hoofwedstrijd saterdag hier op Olympia Park in Rustenburg. Skyns voor 1 uur die hoofwedstrijd saterdag. En ook daar die wedstrijd rechtstreeks op Supersport. Pumas se loskakel George Miller. Skeidsregter Nef Veldsmann in die tweede helft in die gang. Vrystaat waar die bal inwag. Dadelijk begin hulle hier met 'n loopie. Vrystaat se Mornay Steyn geef vir Dani Herbst. Hands up, with advantage. So vroeg in die tweede helft dan geleentheid vir die Vrystaat om hier binnen die gebied te kom van die Pumas. Skop van Mornay Steyn. Bal wat nie baie ver uitgeskop word nie. Ja, ons het nou 'n paar keer aan beide kante eindelijk gesien waar die bal en die loskram in die hande gespeel is, en ek sien die skeidsregter. Is dit 'n randvorm? Nou eens in die rand, please guys, nee? Oké. Ja, John, daar is die ding waarvan ons al so baie gepraat het. Du Plessis, bal wat verlore gaan, Vrystaat se Dani Herbst, sit die bal onder die blad. Meiberg. Vrystaat se PC Du Plessis. Meiberg, klein kantje om. Sy bal is maar een verdediger. Skrimskakel wat ingetrek is. Vrystaat lyk of hulle besigheid mee in die tweede helfte.
Tot dusver al die balbezit gehad in hierdie eerste 2 minute. Vrystaat wat ook 'n strafskop gaan kry. Los het. Ek moet vir jou sê daar's lewe in hierdie Vrystaatspan. Sommige baie. Ja, dis verontrustend eintlik John die kere wat die loskrams opgehou word en uiteindelik oorgaan in 'n strafskop en dit verhoed laat die spel lekker vloei kan kry. Nou goed, die skeieregter moet aanhou blaas, hy het nie 'n keuse nie, maar ek dink die spelers moet hulle beslis dissiplineer ook wat dit betref. Dis 'n beter skop van Mornay Steyn. Want ons het hier so 2 baie begaafde spanne wat hier so te mekaar meeding en maar dan moet hulle ook saam speel en die spel korrek speel. Hierdie een het die Vrystaat verloor. Nee, hulle kry hom tog terug. Meiberg. Mornay Steyn het min beweegruimte uitgehelp en nou sit die Pumas vir die bal kan gooi. Van die hoogskool Sam du Plessis, Mornay Steyn. Spring. 10-6-11. Martinez van der Westhuizen wat het dusver goed ingegooi het. Elke keer vind hy sy springers, ook soos daar. Besluitloos hy daar in die spel van Jacobs en dis afgeneem deur Vrystaat. Hulle die voordeel. Loskakel waar die bal in die losgemaal inneem Mornay Steyn. Vrystaat se ingooi. White ball. Ja, die Vrystaat se pak wat baie indruk maak met hulle skramwerk. Skill number 9. Skif. Vryskop. Kaptein vinnig gedink, Grobler. Jacobs. Paul Steyn wat indryf vir die Pumas. Jacobs weer. Grobler. Get away white. Get away white. Wat gaan hulle doen? Dis 'n vorentoe aangee. Ja, miskien was dit 'n bal wat bietjie buitekant toe moes gegaan het. So sien ons die bal wat weer gewen word en dan die daar is geen mens duidelik in die beeld die 3-4 buitekantse spelers sien wat baie graag daai bal wil sou gehad het. Danny Herps. Mooi deur 'n gaping en 'n slim skoppie, alhoewel is net hard. Bedoeling was reg. Sê 7-1 miljoen, dis die teken wat geroep word. Sê 7-1 miljoen, wat van? Kom met hulle. Weer eens, baie goeie lijnsaanspel dier die Thomas Springers. Jacobs, vinnig na Miller. De Plooi wat sy best probeer om die bal binnen spel te hou, maar die bal was toch uit aan die diskant. Ja, loskakel George Miller was daar onder baie groot druk. Uiteindelik 'n uitstekende skop deur hom. 44-35, De Plessis van Grey met die ingooi. Is dit vir Vrystaat. Danny Herp steek op die bal. Meiberg, Mornay Steyn. Oorgestuur vir Vrystaat. Windvogel. Meiberg was daar en nou is dit Danny Herps. Nee, is Rous die flank wat die bal gekry het. Thomas het afgeneem, maar hy gaan die ingooi kry. Anselan Wit. Rooi bal. Skram op die lyn. Verdediging is natuurlik mee doonloos en dit veroorsaak dat die spelers baie keer net nie daai aangee heeltemal goed kan deurkry nie. Maar nou goed, dit is soos rugby wat op hierdie vlak gespeel word en waar die kompetisie erg is, dis maar soos dit sal wees die hele tyd. Goeie diens aan Miller. Mooi reg het gemaak deur die heel agter Kotse afgeneem deur die Vrystaat. Anselan 15. Byna bal wat deurgekry is. Miskien moes dit net so 'n trio wat voor
tyd van die binnensenter af, net uit elke speler het net een treetjie te lang gegee voordat die bal buitenkant toe gespeel het, want daar was dit ekstra man gewees en dit sou dit vir die Pumas, nou ja, mens kan nie sê hulle sou 3 aangeteken het nie, maar hulle sou baie naby aan die doellyn uitgekom het. Maar op binnen is spel sover, alhoewel een mens kan verwacht dat die twee pakken mekaar soos hulle aanvat, en die drijfspel ook, daar is nie geleentheid vir spelers om werkelijk hier in die middel van die veld ver deur te drijf nie, dan word sy voete gelig. Maar ons het toch gesien in die wedstrijde dat as die bal gespeel kan word voordat daar contact gemaakt word, dan veroorzaak dit dat daar net meer ruimte na die buitenkant toe geskep kan word. Mopon Vianney is hy wat die besering in die arm opgedoen het. Redelijk baie, 21 strafskoppe in 37 minuten. Maar is een harde wedstrijd hierdie. Op skrim daar. Goeie skrim hier die Vrystaat daar. So al het die Pumas die gewigsvoordeel, is het Vrystaat wat baie goed inslaan. Ja John, hulle het van die eerste skram al eindelijk uitstekend geskram. Daar sien ons het weer. Inskram 17, daar is op. 17 in. Ja, Miller besef, sy span was langlaas binnen kan die kwartgebied van die Vrystaat. En hier is een goeie skop. Baie netjies is skop door George Miller. Kort lijn staan nou, hier so sien ons net die Pumas wat onder groot druk is en Vrystaaters wat hulle vooral in die skrams behoorlik opkuil. Michael de Bruin, nou gee Verstein. Paul Stein met sy 106 kilogram. Daar word hier gebaars, het drieven van een Westhuizen onder die palen. Ja, ten die verloop van die spelling. Absoluut ten die verloop. Ek het so die indruk gekry dat die spelers staan en luister na wat die scheidsrechters sê en amper half opgehou het om te speel en dit het die Pumas nie die geleentheid gegee om te speel. Sit die bal onder die blad, tuikslag onder die palen. Martinez van der Westhuizen van die Hoërskool Secunda. Ek dink hy kom byna self nie sy oog glo nie, dwars deur. Vir sulke drieë droom jy, as jy daar by die huis op jou bed lê. Die droom van die kruinweek. Ja, dit sal nou net die druk weer bietjie van die Pumas verlig, maar hulle moet weet dat hulle teen 'n Vrystaatsspan speel wat uit enige hoek en kant kan hardloop en hulle sal baie op hulle pas op ons moet wees as die Vrystaaters begin met teen aanvallen. Goeie skop van Mornay Steyn, die Vrystaat voorspelers is daar. Die van Jacobs. Vannacht die ondersteuning by vir die Pumas. Ook hierdie bal wat gewen word. Pumas voorspelers wat drijf daar met die bal. Jacobs wacht vir die bal. Hier een van het Westhuizen. Aan die voorpunt van daar die beweging. Daar, daar. Holding on. Komt weer, gaan terug. Michael de Bruin wat terugstap van die Hoërskool Nelspruit. Kom ons, wat moes ons zeggen? Wat om Michael, vertel. So dan 20 minuten wat oorblij in hierdie wedstrijd, die Vrystaat tegen die Pumas. 20-8 die Pumas wat voorloop, Vrystaat. Kan hy iets hiervan maak? Hierdie agste man van die Vrystaat, Dani Herbst, wat baie hard probeer. Baie beslis, skitterend gevat daar in die lijn staan. En kyk net hierdie oulike skerbeweging tussen die hakker en die... En die agste man, ongelukkig word die bal uit die agste man se hande uitgestamp. Baie beïndruk met die lynstaanspel van Michael de Bruin op nommer 2 vir die Pumas. Jacobs vinnige aangee na Miller. Altyd lekker ook as jy linkervoetskopper is en jy kry die bal ook aan die linkerkant vanaf die skramskakel. Gee so rapsie meer tyd. Baie goeie verstandhouding hierso en Miller wat natuurlik 'n
geoefende voet het, bring baie goeie verligting. 36. Die van uit, die van uit. Achter in die lijn staan, nou zit François van der Merwe. Beweging verder geneem door Bismarck du Plessis. Meiberg, Stein. Goeie verdediging op Werner Vlok door die centers van die Pumas. Vrystaat, hulle gaan klein kantjie om. Prachtig onder beheer gekry, het was een moeilike aangee daar. Vrystaat wat nog steeds moedig probeer. Vlok se aangee, na du Plessis. Terug na Vlok. Die mannen wat mekaar behoorlik vat, Vrystaat het opgetel. Kan van 'n Merwe wees, maar nou is het weer Michael de Bruyne in die voorpunt vir die Pumas. Vorentoe geskop deur van der Westhuizen en die keel gaat af van de Plooi. Hoe hangskop, Meyer sal nou sy story met ken. Toch is Kotse wat die bal kry. Dit is een harde wedstrijd hierdie een. Baie hard en daar word geen genade gevra nie, John. En mens kan sien, hierdie, albei hierdie spanne wil baie graag die wedstrijd wen. Ek dink nie, daar word baie gedink aan mooi rugby nie. Of aan een hoë wedstrijd nou nie. Hulle wil ten alle koste wil hulle hier so wen. Dat is nou. Hy staat het goed geskram hier in die tweede helft. Weer eens een goeie skram. Jacobs kry nou die bal. Maar ook die verdediger, en dis Dani Herbst. Wat hom hierdie keer nie laat fluister, die van Jacobs nie. Goeie naam vir een skrimskakel, die van nee, Eben. Ja, as hy na sy naamgenoot haar dan, wat gaan mooi toekomst opkom. Dis Dani Herbst. Ons het hom reeds geprys vir goeie spel. Meiberg na Stein, terug na Meiberg. PC du Plessis. Mornay Stein, as die balverspreiding reg is, kan het werk vir Vrystaat Dani Herbst. En hy gee die bal vir die linkerveld de Plooi. Dis bitter nabij na die doelijn. Vrystaat, hulle soek punte. Kan hulle nou die bal terugkry, dis die sleutel. Hulle kry dit reg. Mornay Stein. Hy bal is weer eens in die lucht daar. Uit. Skort. Is in die lucht. Bal op die lijn is in die lucht. Skrim daar, Vrystaat bal. Ja, John, as aan die ooit een geleentheid was vir een wyd speel buitenkant, hoe was het nou swak optie hier so uitgeoefen deur die Vrystaat loskakel. Hy het te doen gehad met voorspelers aan die oorkant om te verdedig en hy moes net die bal deur die hande laat gaan het. Hou vas, bieke nader, dat sy nog in gates. En tussen die Vrystaat achterlijn bezig om plannen te beraam. Uitgekom. Maar vooral in die skrams waar die Vrystaat beslis die boottoon begin voer en as hulle met hierdie kragspel in die skrams aanhou gaat hulle die, gaan hulle dit baie moeilik maak vir die Pumas. Jakob stikskoppie, skop hom veld af, want hy besef die Vrystaat heel achter was in die achterlijn en hy wen ver veld met hierdie skop. Ja, ek dink hy sou hom seker graag in die veld wou gehou het, dit was seker die gedagte, want hy het vinnig gesien dat daar niemand achter is nie. Ongelukkig die bal wat by die kantlijn uitgaan, maar een klipharde stryd wat ons hier so voor ons sien afspeel. Maar die tweede keer al wat die Vrystaat skramskakel opgeblaas word, verskeef en gooi. Vrystaat het die besit. Dani Herbst. Oké, release! Waar is Meiberg? Daar is hy nou. Vrystaat Hakker, of die voorman van Jaarsveld. Kom weg, Rooi! Kom weg, Rooi! Speel ik voor! Bal op die grond en speel. Bal op die grond en speel. Nummer 5. Jy lê op die grond en jy speel die bal terug. Vas. Kan jy skuif hier? Skuif hier vanuit. Kyk net hoe word die spelers van die Pumas daar in die loskram ingeruk en gepluk en Vrystaaters wat nie palen toe wil skop nie, maar kyk of hulle nou een drie kan aanteken van hierdie lijn staan. Hulle drijfspel en vooral hulle skramwerk wat nie tweede helfte baie beindruk en dit vir die Pumas baie moeilik maak. Die Pumas wat omtrent geen balle kry nie en die Vrystaaters wat hierdie voordeel moet gebruik.
Vrystaat het nou een kans. Stel het band uit. 8 meter van die doellijn, dis weer een strafskop, negatieve spel door die Pumas op die oomlik. Scheidsrechter die laat voordeel toe, meneer Veldsmann. Meiberg, weer Danny Herbst. Nou is het hier die voorspelers van die Vrystaat, wat kom vir die Pumas? Ingegaan door Vermeulen, die vastkop stit. Zo, daar was die voordeel, van die kant af kom Rooi. Ja, die pak voorspelers van Vrystaat wat indrukwekkend is. Mens voel toch dat hulle dit moet afwissel. John en die bal ook Beier speel buitenkant toe. Vermeulen, hy is een sterk seun. Baie naam in die doelijn. Dis desperate verdediging van die Pumas wat hulle daai skram besorg. Ja, nou sal hulle moet baie concentreer op hierdie skram, want ek is bevrees die Vrystaat gaat het vir hulle baie moeilik maak. Reel in skole rugby, die skram mag nie verder teruggestoot word, is 1,5 nie, so ou moet dit ook in gedagte hou, Ewen. Terwyl twee van die Pumas spelers hier so lê met bene wat nie lekker is nie. Dis nummer 3 lyk het vir my. Is het Paul Stein wat daar lê? Nee, dit 3 dae gesien. Leon Crawford. Ja, mense is natuurlik baie keer baie lekker bekkig en wil net mooi aanskoulike oop rugby sien, maar in rugby is daar ook plek vir goeie voorspelerspel en waar een pak domineer oor aan een, dan as jy voel jy die opverhand kry, dan moet jy daai voordeel moet jy gebruik ten alle koste. Vrystaat kan ook nie die skram meer as 45 grade swaai nie. Hier gaan die 8ste man, Arlo, na die van Jacobs. Op die bal geduik, hier is wat die Engelbrecht, Martin Engelbrecht. Pumas is weg hier van buiten hulle 22. Ja, dit is baie mooi, John, die ondernemersgeest wat ons hierso van die spelers sien, en dit is een ding ek wat op alle vlakke geld, dat mense spelers se identiteit nooit in die spel en so moet laat opgaan dat hy nie daai kenmerke van hom op die veld kan uitstaan nie. Vrystaat moet nou punte aanteken. As hulle nog seggenskap wil hê, daai 3 van die haker wat hulle geskit het. Maar Vrystaat wat daar goed vasgetrap word agter die voordeellyn deur die verdedigers van die Pumas, Meiberg, Stein. Nou na Windvogel. Ja, ek dink die Vrystaaters wat meer die bal buitenkant hoe kan speel. Ons het 'n klomp keer nou gesien waar die binnensenter insny en met die heelagter wat op spoed kan inkom en byvoorbeeld vir Windvogel wat baie spoed het, bietjie geleentheid kan gee, sal ons graag wil sien wat hy kan doen. Baie mooi die man daar getrek en Windvogel wat daar so ongelukkig teen die man vaskop en uiteindelik die lynstaan wat nou weer aan die Pumas behoort. Maar die Vrystaat wat hier so boer en moet seker maak dat hulle nou vinnig punte kry of die wedstrijd gaan by hulle verby gaan. Jacobs, Miller, goeie linkervoet. Losgemaal wat afgetrek word deur die Vrystaat. Maar op 'n meer ligter trant, ons net nou gepraat van die naam van Divan. Dink is allemaal uitstekende naam vir 'n vleel, Windvogel. Ja, beslis. Daar so sien ons waar die Pumas weer ingaan en daar kan mens duidelik sien hoe die lyn staan afgetrek word. Goeie beslissing daar so deur die skeidsregter. Diep gegaan hierdie keer. Aanslaan deur die Vrystaat. Hendrik de Peer wat tweede fase afdwing reg in die middel van die veld. Jacobs gaan hy skop. Kotse. Kotse kry die ondersteuning daar.
van Hendrik de Beer. Goeie verdediging weer eens deur die Vrystaat. En gestormd weer die plaats van de Crawford. Die kansen wat die Pumas hier in die tweede helft gehad het, het hulle gebruik toe hulle die laatste keer hier binnen die gebied van die Vrystaat was, het hulle punte aangeteken. Jacobs. Goed, bal opgetel daar. Crawford wat die bal uitrol. Daar is die deurkom kans vir Pirini. Miller se aangee. Kry daarso vir Tokkie Kotse. Hierdie makro stit. Koum wat die bal ontvang daar van die agterspelers. Dis voordeel nou vir die Pumas. Miller na die slot. Martin Engelbrecht. Skeidsrechter is nog steeds op voordeel. Die van Jacobs. Steelkant beweging. Bly 8 minute oor. Arlo het opgepik. Jacobs. Engelbrecht. Kry die bal van Miller. Dit is die tweede voordeel. Hier kom die strafskop nou. Ja, ons moet eer gee hier aan die Puma voorspelers wat daai bal baie goed gedra word. Een vinnige tikskoppie. Gaan hier nog 'n 3 vir hulle kom. Steyn en dan kan hierdie miskien verwys word. Ek is nie seker nie. Maar ek dink hy het op voor, hy het op voor die lyn gedruk. Okay. Ja, ek dink nie, het lyk nie of hy baie bly is nie, John. Het lyk nie of hy die 3 dae gemaak het nie, maar dis Bosman die kaptein daar. Bosman Grobler. Bosman Grobler wat sommer 'n groot kerel is. So sien ons waar die bal uiteindelik buitekant toe hom gespeel word. Nou daar gaan hy dit goal line. Net lyk nie vir ons of hy uit hierdie hoek uit of hy die doellyn gehaal het nie. Beslis nie. Definitief nie 'n 3 nie, hy verloor hom ook. Geen sprake van beheer oor daai bal in elk geval nie. Teen die hoekvlag vas. Yes. Yes, I can hear you. Stop. Okay, thank you. So it's a 22. Thank you. 22. Vrystaat wat hier begin met 'n verrassingsbeweging. Ver teruggeval deur die Pumas. Stein. Mooi beskikbaar vir Miller. 10 meter lyn van die Vrystaat. Die van Jacobs. Weer Grobler. Dis hy of De Bruyne wat die bal al gekry het. Miller se skop. Windvogel. Die hardloop vir die bal. Kry wel die bal. Nou is ek bevrees as hier uurglas besig om leeg te loop vir die Vrystaat. Ja John, hulle moes net opvindig gekry toe hulle in die Pumas se gebied was, maar Pumas se verdediging wat die hele tyd gehou het. En soos die Pumas nou op die oomblik speel, is die kans baie goed dat hulle nog voor die einde van hierdie wedstryd 'n 3 kan aanteken. Hulle voorspelers is dan snaaks hoe sulke goed in fases werk. Hier was hulle amper uit gewees op hulle voete en die Vrystaat het verwoed aangeval en skielik breek hulle weg. En nou lyk dit of hulle totaal weer die bootoon voer hulle pak voorspelers. Maar dit is ook een kleinpie vir die goeie verdediging van die Pumas. Rugby gaan ook om die druk te verwerk wat hulle baie goed gedoen het. Maar mens kry die idee dat die Pumas nou heeltemal die oorhand het en net 'n kwessie van tyd voordat die finale spiker in die doodskus gaan slaan. Absoluut, en daai net 'n goeie dryfspel wat ons gesien het van die Vrystaat en waar die bal grond toe gaan, die volgende man by is om hom op te pik en nog weer met 'n baie goeie liggaamsposisie vorentoe gaan. Dit het nou net omgeswaai na die Pumas se kant toe, maar kyk hierdie sterk skram weer van die Vrystaat. Maar baie goed gedoen deur Arlo. Hands out, it's a wrap. Hands out. Jacobs. It's a knock on. Nog 17 reeds. Filele Pire. Van Highveld Park Sekunda.
Ja, die skramskakel van die Pumas speel werklik uitstekend. Ek hou van die manier waarop hy die bal aangee. Hy gee nie eers 'n 3 of 2 nie. Daar gaan Windvogel aan die oorkant. Vinnig, bewys hy man. Uitgeneem met die spel. Gehardloop, dit lyk vir my soos Meyer. Hy gaan hier die bal nie uitskop nie. Hier is 'n kans vir die Vrystaat. De Plooi. Andrew De Plooi, hier die sterk vleel. Thomas het weer afgeneem. Nummer 12 daar van Kotse. Duidelijk sigbaar. Jacobs het gepraat van hy aangee. Weer eens hy goeie aangee. Vinnige aangee. Ja, hy plaas sy voete baie goed uit mekaar uit, John. En dit gee hom daai lekker momentum. Skramskakel wat nou meer die basisse dinge van skramskakelspel al weet sal hom volpunte daarvoor gee. Omdat hy 'n lekker basis het waarvan aan hy werk. En dis hoekom hy dit vinnig kan doen. Ja, Windvogel is baie laat geloop hier. Penalty daar? Penalty daar. Of penalty daar voor die bal gelandet. Windvogel wat daar so goed doen. Ja, met nog so 'n minuut of wat oor. Ons het nou net gepraat van die doodkus wat die Pumas in die kus wil plaas van die Vrystaat, maar hier gaan die Vrystaat nou oor vir hulle drie. Dis Danny Herbs. Nou is daar een speler is wat 'n drie verdien is. Dit hierdie agste man van die Vrystaat, Danny Herbs. En die Vrystaat lyk dit vir my gaan tog hier laaste sê. Maar hierdie was 'n klipharde wedstryd waar twee pakke voorspelers werklik mekaar aangevat het van die begin af en Danny Herbs wat voor hom skil en kyk net hier, hy ken net een pad en dit is 'n baie goeie drie. Kragspel deur die agste man van die Vrystaat, dis 20-13. Vrystaat gaan weliswaar hierdie wedstryd verloor, maar ek dink tog die keerpunt was daai drie wat gedruk is deur die haker van die Pumas van der Westhuizen. Toe die Pumas daar binne die gebied was, eerste keer in 'n lang tyd. En hy is nie oor nie. Ja, klipharde wedstryd wat dan hier gewen word deur die Pumas klop die Vrystaat 20-13 hier in die hoofwedstryd op Olympia Park in Rustenburg. En sommer rugby van 'n hoogstaande gehalte wat vanmiddag en volgend hierso gelewer is en dit voorspel net baie goed vir die toekoms, maar môre se wedstryde kom natuurlik nou nog ook weer en John, miskien kan jy net vir ons sê wie môre speel? Ja, môre hele paar goeie wedstryde wat voorlê. SVD teen Natal, dit word die beste wedstryd te wees en dan Boland teen die Leeus, die Leipers teen Griquas, Namibia teen die Wes-Kaap 15-tal en die sentrale streekspan teen die span van Noord-Vrystaat. Ja, daar sal sien ons oor die voordeellyn en die besit en die gebiedsvoordeel. Ag, dit is altyd baie akademies van aard, maar ek dink dit was 'n klipharde wedstryd. Die tellings van die dag, sommer 'n baie aangename weer hier by in Rustenburg en 'n lekker dag se wedstryde. Eindelik 'n dag se lekker wedstryde, jy het pragtig opgesom. En ek dink vanjaar se rugby beter as die Kruinweek verlede jaar.